dors te wees is seker een van die mees algemene dinge in ons lewe. Ons almal word iewers deur die dag dors. En die ergste is dan sekerlik na 'n lang dag se fisiese harde werk of wanneer jy geoefen het. Wanneer jou hele mond so droog voel en jou tong skoon in jou verhemelte vasplak. As jy uiteindelik dan 'n glas of bottel water aan die hande kan kry, dan is dit met een of twee groot slukke sommer leeg gedrink. En is jy al reeds besig om dit weer vol te maak. Goeiedag, ek is Dianlo Stoltz, 'n 5de jaar teologiese student by die AP Akademie. En ek lees vandag graag saam met u uit Johannes 7 vers 37 tot 39. En op die laaste dag, die groot dag van die fees, het Jesus gestaan en uitgeroep en gesê, As iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. En dit het hy gesê van die gees wat die sal ontvang wat in hom glo, want die heilige gees was daar nog nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was. Elke dag is ons besig om ons liggaamlike dors te les. Dit is lewensnoodsaaklik. Maar wat van ons geestelike dors? Hoeveel van ons kan werklik saam met Psalm 42 vers 2 en 3 uitroep en sê, soos 'n hert wat smag na waterstrome, so smag my siel na U o God. My siel dors na God, na die lewende God. Is jy dors? Smag jy nog op 'n daaglikse basis om by Jesus Christus die lewende water te gaan drink? Dit is sy uitnodiging aan elkeen van ons. En dit is in die daaglikse stilte tyd wat elkeen van ons het, wanneer ons God se woord bestudeer, wanneer ons met hom in gebed tree, wat ons dors geles word, wat ons by Jesus Christus kan drink. Dit is hier wat nuwe lewende water uit die bron gehaal word, wat ons gevul word deur hom. En elkeen wat in hom glo, sal nie net van hom drink nie, maar lees ons in vers 38 verder, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. Wanneer ons van Jesus Christus gedrink het, dan vloei hy ook deur ons na ander toe. Wanneer ons van die lewende water gedrink het, dan word ons 'n kanaal wat dit ook na ander versprei, sodat daar ook lewe rondom ons kan opskiet. En dit sê vers 39, het hy gesê van die gees wat die sal ontvang, wat in hom glo. In verband hiermee lees ons ook in Handelinge 1 vers 8, wat Jesus aan sy disippels sê, Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees, in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria, en tot aan die uiterste van die aarde. Die Heilige Gees is die een wat ons in staat stel om hierdie lewende water na ander te laat vloei. Hierdie water vloei deur ons wanneer ons getuig van Jesus Christus. En ons weet dat vars water moet aanhou om te vloei. Solank as wat dit vloei, bly dit skoon en helder en vars. Maar die oomblik wanneer dit begin opdam en stil lê, dan begin dit vrot raak. Dan begin daar parasiete uitbroei en die water word ondrinkbaar. Wanneer ons ophou getuig en die evangelie net vir onsself wil vashou, dan het dit geen nut nie. Vars water moet iewers heen vloei, sodat dit lewend kan bly en lewe kan bring. Mag Jesus Christus die bron wees waaruit jy daagliks drink in jou stilte tyd. En gaan en getuig dan vandag. Laat hierdie strome van lewende water wat uit jou binneste vloei, ook ander oorstroom. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, dankie dat U U Heilige Gees gestuur, dat U ons bekragtig, en dat ons ook daagliks by U die lewende water kan drink. Mag ons vandag bekragtig word om uit te gaan in die wêreld en van U te getuig, dat die lewende water deur ons sal vloei, en 'n wêreld rondom ons wat dood is, ook kan lewend maak.
Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.